Nou ek het seker so 2 dae terug het ek gesê dat as jy hoor ek praat teen die kerk, dan praat ek oor die Romese kerk waar dit 2000 jaar terug begin het en waar hulle die evangelie, die religion begin gebruik het as 'n manipulasie tool om die mensdom te beheer, om mag te kry, en hoe hulle dit ingerig het, né? Selfs die Bybel ingerig het om die mens te beheer. En ek praat teen dit. En daar's vandag nog denominasies in die Christendom wat niks anders as die Romese kerk is nie. En dit hou die mensdom weg van hierdie volheid van die Godheid, the Christ within, die geregtigheid. Want as hulle dit voluit vir die mens leer, gaan die mens nie meer so afhanklik wees van hulle nie en gaan hulle nie meer daai beheer hê nie. En wil ek weer eens sê, ek sê nie ek het die volle waarheid nie. Ek is opgewonde oor die bietjie wat ek verstaan, maar so is daar niemand wat vir my kan sê hy het die volle waarheid nie. Wat kan dit alles bewys of so nie. Ons is almal op 'n journey van ontdek. Ons is almal opgewonde om te groei, maar daar's net een maatstaf: onvoorwaardelike liefde.